your throat. Amber. That's fout. Amber, save. You're screaming. Come here for a second. I guess I'm all on Jamie. Just meet you another Jamie. There's cranberry jam. Or then you have pineapple. And two, alcohol. Can I love your face? And yes, this is normal. Boring and dumb. In Amber besluit. Vandag is die dag wat ek bank. Vra sy vir die vrou. Hoe kom sy ek enigste kind in die klas? Hoe leef die vrou? Ek weet nie. Hy is enigste kind in die skool. Vra sy vir die vrou. Hoe kan ek badkamer toe gaan? Sê die vrou. Ja. Ek gaan sommer na die toilet daar in die hoekie. Sy sê ook okay. Aan. Sy gaan, geluk was daar een klein meerkie en een hoop venster. Ek weet julle wat doen sy. Sy vat al die toiletpapier en gooi dit uit die venster uit. Ga sit weer op haar bank.